U luister na Storietyd saam Stella, aangebied deur Estelle Rousseau. Nederigheid. Nederigheid word so maklik misverstaan. Party mense dink is om jouself klein te maak, minder te wees, stiller te wees. Maar dis nie dit nie. Nederigheid is nie om minder van jouself te dink nie. Dis om minder aan jouself te dink. Dis om 'n kamer binne te stap sonder die behoefte om raak gesien te word, maar met 'n hart wat raak sien. Dis die sagte goed, 'n vriendelike woord, 'n hand wat help sonder om erkenning te soek, 'n oor wat luister sonder om te oordeel. Ons leef in 'n wêreld waar almal wil wys hoe ver hulle gekom het. Maar miskien is die groter vraag: wie het saam met jou beter geword langs die pad? Want aan die einde van die dag gaan dit nie oor hoe belangrik ons was nie, maar oor hoe ons iemand anders laat voel het. En dalk lê die grootste betekenis van 'n lewe nie in groot prestasies nie, maar in klein verskille wat stil, stil harder raak. Jy is ingeskakel op Storietyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estelle Rousseau, op hierdie Vrydag aand, die 15de Mei. En is nou so skuins voor 7. Ek het lanklaas met julle gesels en deesdae kry ek al hoe minder tyd. En hierdie tye wanneer ek vir julle kan voorlees raak vir my al hoe kosbaarder. Stella se straatkafee is aan die gang hier in Parys en ek en Johan werk laat die neut op ons kop kraak. Hierdie week was so effe stiller gewees, want almal het daar by Nampo gaan kuier en almal wou daar gaan draai het. En ons het die tyd gebruik om die kafeetjie so bietjie te skuif en so 'n paar goedjies bietjie wat ons nie by kan uitkom nie bietjie verander en 'n paar reseppies gedoen. Ons het tyd gehad om in die oggende 'n ontbyt saam te kon stil en rustig geniet. Maar ons het ook lekker aandetes gemaak vir 'n paar mense wat dit baie geniet het en nodig gehad het. So van nederigheid gepraat. Dis belangrik om nederig te bly. Is nie altyd maklik nie. Want soos Lolla hier skryf op haar blad Mengelmoes op Facebook, mense verwar dit. Mense verwar dit en dit word misverstaan. Nederigheid, soos sy skryf, is nie om minder van jouself te dink nie, maar om minder aan jouself te dink. Ons luister daar in die agtergrond natuurlik na die YouTube kanaal Relax Daily. Music for Studying. Dit is pragtige klaviermusiek. Gaan soek dit gerus, gaan krap daarop. Gaan krap ook bietjie daar op Lolla se blad Mengelmoes. Ek hoop jy het al daar 'n lekker koppie koffie of Milo van jou nader getrek. Of dalk 'n lekker teetjie. En dat jy lekker opgekrul sit of lekker langbeen sit op daai bank saam met die mens vir wie jy lief is of dalk 'n diertjie soos my Benny hond. Hy kan nie wag om langs sy ma te lê in die aand. Ma werk nou lang ure en hy's lang ure alleen by die huis. So dis vir hom ekstra lekker as ons terug is om oralste my te volg soos 'n skaduwee langs my te kom lê. Nou ja, hier van ons stiller huisie vanaand in die rustigheid, lekker knus onder 'n kombers daar na joune toe. Be blessed and always, always be that blessing too. Mooi loop. O ja, in terloops, as jy hier by Parys 'n draai kom maak, die naweek kom maak gerus 'n draai by Stella Street Cafe, 60 Breestraat, Moment Square. Nou kom geniet jy 'n lekker koppie koffie en kom sê sommer hallo. As dit op jou hart is om te saai op hierdie platform, kan jy doen soos altyd in die Capitec spaarrekening van Eresou. Rekening nommer 164 824 5836. Verwys eenvoudig net saad. Mooi loop.